And I'm here having to say goodbye. And I can barely see you through these tears I cry. I close my eyes. I can't hear the sound as angels gather around, saying this is where you belong. Welcome home. There are the days that my heart aches, wishing you were here. I know where you are, the hurt and the pain disappear. There's no more tears. I can hear the sound as angels. I'm here having to say goodbye. And I can barely see you through these tears I cry. I close my eyes. I can't hear the sound.
Welkom in die huis van die Here in die eerste plek. In die tweede plek, baie welkom by hierdie gedenkdiens van Hermina Fourie. Alhoewel ons hartseer is, alhoewel ons nie kan glo dat ons op 'n Vrydagmiddag 2:00 hier moet sit en van Hermina moet afskeid neem nie, weet ons dat God hier by ons is, dat hy ons onderskra, dat hy ons dra en dat hy ons sal versterk soos wat die diens aangaan. A heartily welcome to all of you. I know that some of you are English speaking and I know that you are Hermina's colleagues and I want to welcome you here and I hope that God will really strengthen you and that you will go stronger as the service go on and that you just also experience God's peace while you here in church. Die begrafnisondernemer het vir my gevra dat ons tog maar die COVID reëls moet nakom, probeer om uitmekaar te sit, as jy 'n tissue gebruik, dit na die tyd in die asblik te gooi, asseblief, en so hou ons mekaar veilig. Ek kyk op na die berge, waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaak het.
Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel sluimer nie in nie, en hy slaap nie. Die Here beskerm jou. Die Here bewaar jou van alle gevare. Bedag sal die son jou nie steek nie, en 's nags sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook al gaan, nou en vir altyd. Amen. Liewe vriende, ek groet julle vanmiddag in die wonderlike naam van God ons Vader, Jesus Christus ons Here, en deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Ons gaan nou staande 'n lied sing. Die lied is in ons blaadjies, lied 510, en ons gaan vers 1, 2, 3 en 4 sing, staande, genadelik, genade onbeskryflik groot. Vir Hermina te kan hou. Ek loop nou pad saam met Tannie Saar en Santi. Hulle is steenpilare in ons gemeente en so was oom Roelf ook en hierdie familie gee net altyd vir ander en ek kan getuig en ek dink elkeen van julle terwyl Hermina so siek was, terwyl Santi in die hospitaal was, hoe hulle boodskappe, hulle WhatsApp boodskappe ons bemoedig het en ek sê vir hulle, dis ongelooflik en dankie vir die manier hoe julle deur hierdie pad gegaan het en die integriteit waarmee julle dit gedoen het. As ek vir elkeen van julle vanmiddag moet vra, wat kom in jou hart, in jou gedagtes op, as jy aan Hermina dink, dan sal elkeen van ons waarskynlik 'n ander beeld hê. Want sy het in elkeen van ons se lewe 'n ander rol gespeel, 'n ander plek ingeneem. Ek hoor dat Hermina 'n formidabele vrou was. Sy was 'n leier gewees in die gemeenskap hier in die Moot. Sy was 'n mentor gewees by haar werk. So mense het na haar opgesien, het na haar toe gekom om by haar te sit en dan vir antwoorde gevra. Sy was 'n vrou wat 3 grade gehad het in verpleging. So haar lewe het sy gewy
om na ander om te sien. Ek hoor by Tannie Saar dat Hermina nie geskrik het vir groot name, vir groot mense nie. As sy gevoel het iets is reg, dan het sy dit gaan regmaak en dan het sy gaan praat met mense wat dit moet regmaak. So het sy op laerskool as klein dogtertjie die skoolhoof gaan sien in sy kantoor en vir hom gesê, meneer, weet jy, dit en dit werk nie. Jy sal bietjie moet hierna moet kyk, want ons is kinders wat graag opvoeding wil kry. Dit was Hermina. Sy het haar dosente op universiteit, as sy gevoel het daar was nie gehalte onderrigie, dan het sy gaan sê, ons studente kry nie dit waarvoor ons betaal het nie. Dit was Hermina. Hermina was lief vir die mooi dinge in die lewe. Ek dink as julle allemaal aan haar dink, dan sien ek 'n vrou wat pragtig aangetrek is, wat tafels mooi kon dek, wie se tuin verskriklik mooi is, wat gehou het van antieke eetstelle, wat lang tafels gedek het waarby mense saamgekom het. Dit was Hermina, 'n gasvrye vrou wat mense by mekaar wou bring. Sy het lank vooruit beplan. Santi sê, kyk, Hermina se dinge was in orde. Jy sal haar nie onverhoeds betrap dat haar dinge nie reg was nie. Sy het geweet wat voor lê. Daarom het sy wyd gelees, het sy geweet wat in die politiek aangaan. Haar dinge was reg en so was ook haar dinge dan nou reg nou voor sy gesterf het. Sy was baie baie lief vir diere. Al die honde wat daar by die huis is, is optel honde wat Hermina versamel het en vir wie sy 'n ma, 'n baas geword het. En so was sy baie lief vir haar sussie, vir haar ma, vir haar pa, vir haar boetie. En daarom wonder ons vanmiddag, hoekom Here, hoekom Hermina, hoekom aan COVID, hoekom Here het U gekies dat Hermina deur COVID weggeneem moet word? En ek dink ons sê maar net vir onsself, ons het nie die antwoorde nie en ons sal het nooit in hierdie lewe hê nie. Gelukkig hoef ons dit nie te hê nie. Ons weet, ons is op pad met God en hy ondersteun ons en eendag sal ons volkome verstaan. Toe ek dink wat ek die skrifgedeelte moet wees waaruit ek vandag gaan lees, het onmiddellik by my opgekom Spreuke 31. Want Hermina was so 'n vrou gewees. En ek gaan dit lees uit die Engelse Bybel terwille van mense hier wat Engels sprekend is. So I'm going to read out of Proverbs 31 and I'm reading from verse 10, the capable wife. How hard is it to find a capable wife? She is worth far more than jewels. Her husband puts his confidence in her and he will never be poor. As long as she lives, she does him good and never harm. She keeps herself busy making wool and linen cloth. She brings home food from out of the way places, as merchant ships do. She gets up before daylight to prepare food for her family and to tell her servant woman what to do. She looks at the land and buys it, and with money she has earned, she plants a vineyard. She is a hard worker, strong and industrious. She knows the value of everything she makes and works late into the night. She spins her own thread and weaves her own cloth. She is generous to the poor and needy. She doesn't worry when it snows because her family has warm clothing. She makes bedspreads and wears clothes of fine purple linen. Her husband is well known, one of the leading citizens. She makes clothes and belts and sells them to merchants. She is strong and respected and not afraid of the future. She speaks with gentle wisdom. She is always busy and looks after her family's needs. Her children show their appreciation, and her husband praises her. He says, "Many women are good wives, but you are the best of them all. Charm is deceptive and beauty disappears, but a woman who honors the Lord should be praised. Give her credit for all she does. She deserves the respect of everyone." I'm going to read until here. Interessant dat ons sien dat hierdie beeld van wysheid dan nou voorgestel word as 'n vrou.
En ek dink baie keer in die verlede kon 'n mens dink hierdie gedeelte in Spreuke is net van toepassings op vroue en baie vroue wat na hierdie gedeelte geluister het of gelees het, het maar net besef soos hierdie vrou sal ek in my lewe nooit kan wees nie, want dit is 'n volmaakte superwoman wat hier voorgestel word. Die interessante is dat in Hebreëus die woord vir wysheid 'n vroulike vorm het. En daarom sê hulle het hulle waarskynlik 'n vrou dan nou as voorbeeld gebruik om wysheid te beskryf. Maar ek dink ook die skrywer van Spreuke wou 'n standpunt daarbye maak dat vroue juis wysheid het. Vroue wat in daardie tyd nie regtig erken was dat hulle stem gehad het of dat hulle 'n plek gehad het nie. So wysheid word voorgestel op 'n baie praktiese manier as 'n vrou wat dan nou allerhande dinge doen. En so lees ons verskeie dinge wat hierdie wyse vrou doen. So as hier staan 'n vrou, dan kan ons sê 'n man, 'n kind. So dis almal van ons word ingesluit in hierdie gedeelte. Die ongelooflike in vers 10 wat ons lees, wysheid, as jy wysheid het, is jy veel meer werd as edelstene. Niks kan wysheid koop nie. Geen geld kan dit betaal nie. Dit is totaal en al onvervangbaar. Hier word gesê dat wysheid ons beste bondgenoot is. As jy wysheid het, dan kan jy altyd daarop staat maak. So wysheid staan jou by deur dik en dun. Dit kan jou lewe lank net vir jou voordeel inhou. Ons kan sê, dis is 'n goeie vriend of 'n vriendin of 'n suster of 'n dogter, saam met wie jy kan oud word, saam op wie jy kan vertrou. En dan word die beeld hier gebruik dat in die handelswêreld wysheid baie belangrik is. So hier word die beeld gebruik, as jy wys is, dan waag jy, dan het jy waagmoed, dan het jy deursettingsvermoë, dan kan jy baie hard werk. Dit is die kenmerke van 'n persoon wat wys is. En dan die ongelooflike hier in vers 19 tot 20. As jy wysheid het, dan is jy 'n barmhartige persoon. Dan gee jy om vir ander mense. 'N Wyse mens glo dat voorspoed nie net vir sy of haar eie huishouding daar is nie. Voorspoed moet gedeel word met mense wat minder as ek het. Dit is wat 'n wyse mens doen. 'N Wyse mens kyk ook dat arme mense nie uitgebuit word deur ryk mense nie. Wysheid maak 'n mens gereed vir die toekoms. So as jy wys is, dan beplan jy vooruit. Jy tref voorsorg. Jy laat nie toe dat pyn en lyding of onvoorsiene dinge jou omkant vang nie. Jy is gereed daarvoor, want jy het voor die tyd begin planne maak. Dit is as 'n mens wys is. 'N Wyse mens het 'n onbesproke karakter. Jy probeer om reg te lewe. En dan lees ons hier dat as jy wys is, dan is jy 'n leier. So as jy daarna streef om 'n wyse mens te wees, dan neem jy leiding in jou gemeenskap. Dan is jy 'n leier by jou werk. Wyse mense het ontsag vir die Here. Dit is wat dit beteken om wys te wees. So as ek en jy vanmiddag sou vra, hoe kan ek dan nou wysheid bekom as die Spreuke skrywer vir my dit vra? Waar begin dit? Deur God te eer, om vir hom ontsag te hê, om te sê dat jy in beheer van sy hand is, dat jy probeer lewe soos hy dit van jou vra. Wysheid kom van binne af. Wysheid kan gekoppel word aan innerlike skoonheid. Wysheid gaan nie oor uiterlike dinge nie. Dis hierdie dinge wat van binne af kom. So enige een van ons kan dit ons eie maak. Ek glo dat ek en jy vanmiddag uit hierdie gedeelte weer aangespoor sal word om soos wyse mense te lewe, want dit is wat God van ons vra. En soos wat ons hierdie gedeelte gelees het, het ons eienskappe van Hermina raak gesien. En vanmiddag wil die Here vir ons sê, al is sy nie meer hier nie, wil hy hê dat ons daardie dinge wat sy in haar lewe gedoen het, wat ons eer, dat ons daardie dinge sal voortleef, dat ons daardie wyse eienskappe sal uitleef. Dit is wat Hermina vir ons nagelaat het en dit moet ons op fokus. Ek bring myself weer by my vraag aan die begin. Hoekom Hermina op 52-jarige ouderdom nog nie eers 52 nie?
Hoekom kom al die Here 'n wyse vrou wat nog soveel gehad het om te gee vir soveel mense? Dit maak glad nie vir ons sin nie. En ons vra baie, ons lees baie, maar ons kry nie regtig die antwoorde nie. Maar ek dink die verskil wat inkom is omdat ons Christene is. Omdat God, ons God in ons lewe het, weet ons dat ons 'n lewende Here dien. Dat die lewe wat ons hier op aarde het, nie vir ewig is nie. Dat hierdie maar net 'n komma is, dat ons op pad is na ons ewige lewe. En daarom wil ek nog 'n gedeelte lees wat troos bring. En ek gaan dit lees uit 2 Korintiërs 5 vers 1 tot 5. En dit is uit die brief wat Paulus aan die Korinte geskryf het. I'm going to read out of 2 Corinthians 5 and I'm going to read the first 5 verses. For we know that when this tent we live in, our body here on earth is torn down, God will have a house in heaven for us to live in. A home He Himself has made, which will last forever. And now we sigh. So great is our desire to that our home which comes from heaven should be put on over us. By being clothed with it, we shall not be without a body. While we live in this earthly tent, we groan with a feeling of oppression. It is not that we want to get rid of our earthly body, but that we want to have the heavenly one put on over us, so that what is mortal will be transformed by life. God is the one who has prepared us for this change, and He gave us His Spirit as the guarantee of all that He has in store for us. Paulus verstaan iets van hierdie tydelike lewe wat ons op aarde het. Paulus verstaan iets daarvan dat ons liggame maar 'n tydelike tentwoning is. Dis so 'n mooi voorbeeld wat Paulus gebruik as hy sê ons liggame is maar soos tentwonings. As jy dink aan 'n tent wat opgeslaan word as jy gaan kamp, hoe maklik kan die tentpenne deur die wind uitgeruk word, kan die tent skeer, kan die tent wegwaai. Dit is maar die aardse liggame waarin ons vasgevang is. En Paulus sê, ons sukkel daarmee. Ons sukkel daarmee om die heeltyd verliese te ervaar. Ons sukkel daarmee om afskeid te neem. As jy dink aan jou lewe, ons lewe is eintlik gebaseer op die een afskeid na die ander. Net as 'n mens dink, nou is jy gelukkig, nou het jy iets, dan moet jy weer iets prys gee. Dan moet jy weer 'n geliefde prys gee. So gaan dit in ons lewe. En Paulus sê hierdie tydelikheid, hierdie liggaamlikheid van ons is vir ons swaar. Ons dra eintlik swaar daaraan. Ons wat mense is, wat maar net mense is, soek na iets blywends. En hy sê, gelukkig omdat ons Christene is, het ons hoop. Want ons oë is gerig op die onsigbare, die onsigbare blywende woning by God in die hemel. En hy sê, omdat ons oë op die onsigbare gerig het, daarom kan ons aanhou. Daarom kan ons vasbyt. Daarom kan ons vanmiddag vir mekaar sê, ek gaan probeer om wysheid te hê. Ek gaan probeer om elke dag die beste te maak. Al is dit sonder Hermina, al is haar plek leeg, al weet ek nie hoe gaan dit deur môre kom nie. Ek weet die Here sal my krag gee daarvoor, want ek en jy is nog maar op pad na daardie ewige heerlikheid. Ongelukkig kan ons nie sommer net ewe skielik ook daar wees nie, al wil ons hoe graag. God werk nog hier met ons. Hy is nog besig om ons te transformeer, om gereed te wees vir daardie ewige woning by hom. En daarom wil ek hê dat elkeen van ons vanmiddag net weer vir onsself moet sê, ek kan aanhou met my lewenstaak. Ek kan aanhou om te doen wat God vir my vra om te doen. Ek kan aanhou om die goeie stryd te stry. Want hy is by my en ek het my oog gerig op die ewige, op daardie ewige woonplek by God waar my geliefdes vir my wag. En my gebed is dat God vir elkeen van ons daardie krag sal gee en ek weet hy gee dit alreeds vir ons. Amen. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, vanmiddag kom kniel ons voor die voete. Kom sê ons Here, ons verstaan nie baie nie. Ons wonder hoe U werk. Ons verstaan nie die misterie van U koninkryk nie.
Ons weet U is in beheer. Ons weet U ken ons lewens, U het ons lewens beplan vandat ons gebore is tot ons sterfdag, maar tog weet ons so min, Here, en dan wonder ons kon U nie maar ander planne gemaak het nie. Here, maar vanmiddag kom sê ons vir U, ons berus by U wil. Ons weet ons lewens is in U hande en ek wil vra dat U vir elkeen van ons sal rustig maak, dat U vir elkeen van ons sal onderskraag, dat U vir elkeen van ons wat nog maar in ons tent woning en ons tydelike liggame vasgevang is, dat U ons oë sal vestig op U, dat ons verder sal kan sien as wat hier op aarde aangaan, dat ons sal kan sweef soos 'n arend ver bo ons aardse beperkinge. Here, ons kom sê vir U vanmiddag dankie. Dankie dat U Hermina verlos het van haar aardse lyding. Here, dit was swaar om siek te wees. Dit is swaar om COVID-19 te hê. U weet dit, Here. U was self 'n mens. En daarom kom sê ons dankie dat sy nou by U kan wees, dat sy vry is van beperkinge wat sy gehad het hier op aarde. Here, ons kom sê dankie vir haar lewe, dankie vir 'n lewe wat getuig het dat sy U geken het. Baie dankie dat ons weet dat sy U kind was, dat sy nog steeds U kind is. Here, dankie dat U vroegtydig in haar lewe begin werk het, dat sy vir haar ma, vir haar sussie, vir haar vriende kon sê, ek is gereed om te gaan. Dat sy kon sê, mama, ek gaan nie weer terugkom huis toe nie. Here, dat sy gereed was. Baie dankie dat U so met ons werk. Here, ek wil vra dat U met Tannie Saar sal gaan, met Santi, met hulle boetie. Ek dink aan Elmarie, ek dink aan Wayne, ek ken nie almal persoonlik op die naam nie. Elkeen wat hier sit, wat 'n persoonlike verhouding met Hermina gehad het, dat U net elkeen sal onderskraag. Here, dankie dat ons weet, U vrede omvou ons. Dankie dat ons weet, U draai elkeen van ons in watte toe. En daarom gaan U ons help om treekie vir treekie vorentoe te gee, om stukkie vir stukkie aan te beweeg. Dankie dat ons weet U sorg vir môre. Dankie dat ons weet U gee vir ons manna vir vandag. U gee vir ons krag om deur vandag te kom. Ons eer U, Here Jesus. Dankie vir al U liefde. Ek vra dit in Jesus naam alleen. Amen. Ons gaan kyk nou na 'n skyfie vertoning wat saamgestel is om iets vir julle weer te gee van Hermina se lewe. Then walk away from me.
nou geleentheid vir Santi om die bedankings te doen. Because I couldn't find my mom and tell her what's going on.
I never had the guts to tell her when it wasn't in person. So when the sister found Elmarie, and she said to me, you must go and check, I saw Amina's blood pressure going down, down, down all the way. I made arrangements for my mum, for Elmarie, Wayne, and Tani Yvonne to come and see her. The only one that was able to come and see her was Wayne. The next morning, 6 o'clock, I woke up. I went to Amina's bed and I said to her, I'm still here, but I've left that night at 11 o'clock. So the sisters were very angry with me because I still had to get my own medication. Now I'm sitting in her bedside and talking to her and playing music for her and just telling her, you're fine enough, you can go. I release you, you can go. But I always say to my mom, I don't have the guts to switch off the machines like with my dad. I don't have that guts. I'm not going to do that. So the next morning when I went and said hi to her, I saw her, she was having like shakers, and I thought, maybe she's getting better. And I went to bed because I also didn't sleep well while I was in hospital. When I woke up, they gave me my food and I was just like, I'm just going to say, do a few things and then I'm going to go back to her because Jericho, my former boss, sent a message and I wanted to play it to her. And the nurse came to me and she said to me, I've been on passed away, I think around about 3 minutes past 9. And I said to her, I want to go and see her. And she said, but we haven't bathed her. And I said, I'm going to see her. I want to see her the way that she looked when she passed away. And even when they was putting the ventilator on her, she said to me, Santi, my will is not in order. But her will is in order, but she wanted to do a few challenges. And I said to her, but I will make sure that your wish came through. I never realized it was maybe a moment that it would have never happened. And when the shock came through that I maybe would have passed away beforehand, it was a huge shock for me because I know my mom would have made it. But one thing I can surely tell you all, she is where she wanted to be. She said to us, both me and my mom, when she left the home and when I saw her in the hospital bed before they put in the tube, that she's ready to go and she's not going to get out of there. So first of all, there's a few people that I really want to thank out of my heart. First, it's the Lord for giving Amina to us for the time that He gave it to us. To know her and to know her as a sister and as a friend and as a daughter. Secondly, it's Tani Yvonne and Elmarie and Murphy and Murphy. They always brought some food and even the church people for bringing food to make sure that Tani Yvonne didn't have to cook. And even for Elmarie and Hanani and Leticia and all of the people involved to get me back to hospital because I was stubborn, beyond stubborn. Even the lady who has admitted me the first time said, I know this patient, she wasn't this difficult when you first admitted her. Secondly, for everyone who was giving messages and who was phoning us, I really, really appreciate it. From me and my mom's side, we really appreciate it. And then for Beatrice and Lisbeth, who was taking care of the farm while we were not there, we always joked about the manager. Now the manager is gone. Now there's a new manager. And now between me, Beatrice and Lisbeth, we have to take care of the farm and make sure everything is running smoothly. But I know it was a wish that we have to keep the farm and do still the things as before. Secondly, for Dr. Koch and the team and everyone who worked very hard and heavily to keep Amina alive and tried their best. They even have medication from overseas that didn't work well. And I know the medical teams have a lot of pressure that they have to go through to make sure of people with the COVID and with the illnesses to get them through. And then for Mitfanai Church and for Leta Kraganir for the service, thank you all for this. I really, really appreciate it out of my heart. And we gladly invite you afterwards for coffee and tea and something to eat.
you can surely rest with the knowledge that it's something that Amina would have loved you to do and to attend, because that is how Amina was and were. And it is COVID free, so you don't have to worry about anything of COVID. And yeah, it was a huge shock for us, and I think we still have the shock that we can't believe she's gone. But I know that she had big memories that we all have, and that is a huge thing that we can live together with her, Amina, and that we can take all of us together for the way forward. Thank you. Baie dankie, Santi. Ons gaan nou staan en dan gaan ons lied, die lied sing God Be With You Till We Meet Again. To meet you.
May the wind be always at your back. May the sun shine warm upon your face. May the rains fall softly upon your fields. And until we meet again, may God hold you in his hands. Geliefdes, die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees bly by elkeen van julle. Amen. Yeah.
Maar as mens iemand groep, dan gaan dit oor, 'n duif gaan altyd terug na sy aardse huis toe, en so gaan ons as kinders van die Here altyd terug na ons hemelse huis toe, en so weet ons dat Hermina ook by haar hemelse huis aangekom. Die duif het nie 'n gaal nie, en daar's niks wat bitter is in hom nie, dis ook omdat die simbool van vrede is, vir ons van agterbly, maar ook vir Hermina wat huis toe gegaan het. En dan die wit versinnebeeld, die reinheid wat ons kry, soos Jesus aan jou was ons saligmaker en verlosser, en ons kan allemaal getuig dat Hermina regtig die Here as haar saligmaker en verlosser gesien het. So sy het met wyd oop vlerke by haar hemelse huis aangekom. Hallelujah.
my staan, hy beskerm en elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons heil en hy is ons wapen, hy het die vijand reeds verslaan, hy is die rots wat ewig staan. Syne slaan op tromme en kom dans voor Godse oor. Om leef in die oorwinning van sy woord waarin ons groot, want sy woord sal eeuwig staan. Loof op reis om halleluja, loof op reis om asseblief, ons moet nie deur die saal gaan nie, ons moet omgaan. Want hulle is besig met ander goed in die saal. En dan namens Santi Snyman, wil ons die familie net baie sterkte toe. Baie dankie. Ek net gou hierdie bare, ek gaan nou onbeweeg saal. Ek gaan nou onbeweeg saal.